Ek en Chuck staan hier so by River Meat Deli. Hy kom nou gou sy twee maandelikse vleis haal hierso. Ja, hier is hy weer by gunsteling plek. Maar hoekom is die plek jou gunsteling? Alle vleis is die beste. Kry jy nie As jy beter? Ander slaghuise. Is dit? Hulle vleis is die beste en hulle vleis is die lekkerste. Is dit? Want as mense wil kom vleis koop, kom daar River Meat Deli toe. Dis net hulle. Dis die beste in Valdriehoek. Ja, sien, nee, ek is bly om dit te hoor. Die beste vleis in Valdriehoek is River Meat Deli. Alright, Chuck. Ons gaan hoor wat gaan binnekant aan. Sondagoggend, kerkklok slaan. Geen werk vandag, ek sit net en staar daarin. Ry stadig in, stof op die pad. Parkeer langs oom Piet, sy bakkie vol draad en saad. Sit agter in die ry, kyk deur die glas. Die tannie voor het weer hy hoed aan, ja. Sy knik vir almal soos 'n burgemeester, maar ek check by die venster uit, want buite blink iets beter. Ek sien daai ster op die nuus, skroom so skerp, ek kry rys en vleis. Gees daar op die stoep blink soos 'n wens. Daar's 'n nuwe Mercedes-Benz. Nuwe Mercedes-Benz. Wie ry so vet in die dorp rond, mens? Dink is dalk die nuwe ou met die dik pens, maar nee, dis net Joe van die bar ou met sy bril skeef en sy hemp te gou. Dis net Joe van die bar met wie ek, jy, ons rugby kyk. Dominee praat oor guns en genade. Ek tel net wiele en tel elke spaak in my nadeel. Dink by myself, hoeveel skape moet jy tel voor jy so kar kan koop en nog steeds slaap soos 'n held? Joe klim uit, skuif sy sonbril op. Selfde ou skoene, maar kyk daai dop. Hy waai vir my deur die kerk se deur. Ek byt my lag vas, want almal kyk skief hier. Ek sien daai ster op die neus. Drome rol soos rook oor die skip se riffs. Daar op die stoep blink soos 'n wens. Daar's 'n nuwe Mercedes-Benz. Nuwe Mercedes-Benz. Wie ry so vet in die dorp rond, mens? Dink is dalk die nuwe ou met die dik pens, maar nee, dis net Joe van die bar ou met sy lag groot en sy skuld nog rou. Dis net Joe van die bar met wie ek, jy, ons rugby kyk. Na die ding staan ons in die son. Hy sê: "Klim in my broek, kom vat 'n draai, kom." Ek sê: "Joe, het jy dit reg gekry?" Hy lag bietjie, spaar bietjie geluk en 'n laaste draai by die kasregister, my vriend. Nuwe Mercedes Benz. Wie ry so vet in die dorp rond, mens? Dink is dalk die nuwe ou met die